Goeiemôre. Baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons reis met hierdie tema mites wat ons miserabel maak. En hierdie week praat ons oor vergifnis. En vandag gaan ons gesels oor die mite dat vergifnis eers kan plaasvind wanneer die ander party of die persoon jammer gesê het of berou getoon het vir dit wat hulle gedoen het. Nou in die week toe wil ek so graag hê Johan moet net bietjie my skouers masseer en my rug wryf. En ek dog toe 'n slim plan is dat ek eers sy rug gaan wryf en sy skouers gaan masseer en dan gaan hy mos nou natuurlik verplig voel om my skouers te masseer en my rug te wryf. En ek masseer sy skouers en hy raak aan die slaap en hy het toe nou nooit my skouers masseer nie. Ek was toe sommer kwaad en omgekrap, want ek het dit eintlik net gedoen sodat hy dit vir my moet doen. En baie keer is dit presies hoe ons dink oor vergifnis. Ons dink ons kan eers vergewe wanneer iemand anders vir ons jammer sê. Ons kan eers vergewe wanneer daardie persoon vergeld het vir dit wat hulle gedoen het. Wanneer ons kan sien hulle het berou. Maar dis nie hoe vergifnis werk nie. Ons kan vergewe al sê daai persoon nie hulle is jammer nie. Ons kan vergewe al is dit moeilik. Ons kan vergewe, al lyk dit nie asof daardie persoon eers sleg voel vir dit wat hulle gedoen het nie. Ons kan vergewe, al word daardie persoon nie gestraf vir dit wat hulle gedoen het nie. En dis 'n mite. Vergifnis is nie afhangend van iemand wat eers jammer sê nie, van iemand wat eers berou moet toon nie. Dis iets wat ons kan gee. En ons leer dit by God self. In Romeine 5 vers 8 lees ons, maar God bewys sy liefde vir ons, juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Toe God besluit het om ons te vergewe, om die mens om te vergewe, om sy seun vir ons te stuur, om vir ons sondes te sterf, wat het eerste gekom? God se besluit om te vergewe of die mens se belydenis. Moes die mense eers sê hulle is jammer voordat God besluit het om te vergewe? Nee. Selfs toe ons nog sondaars was, het Christus vir ons sondes gesterf. Vergifnis is nie iets wat mense hoef te verdien nie. Dis nie iets waarvoor mense moet werk nie. Dis nie iets waarvoor mense moet smeek nie. Is iets wat ons vrylik kan gee. 'N geskenk wat ons kan gee. Die woord sê dit self. As ons in Engels kyk, forgiveness, to give. En in Afrikaans, om te vergewe, te vergewe, om iets te kan gee, sonder dat daardie persoon dit verdien, sonder dat daardie persoon hoef berou te wys. God leer ons dat dit 'n geskenk is wat ons vir iemand anders kan gee. Dat ons vir iemand hierdie gift kan gee, dat ons kan leer om te vergewe, al sê daardie persoon dat hulle nie jammer is nie. In Efesiërs 2 vanaf vers 8 tot 9 lees ons: Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. God gee hierdie gawe van vergifnis vir ons, sonder dat ons dit verdien. Hy gee dit vir ons. En net so word ek en jy uitgenooi om hierdie gawe van vergifnis, hierdie geskenk, vir mense te gee, sonder dat hulle dit verdien. Sonder dat hulle jammer sê, sonder dat hulle noodwendig berou daarvoor wys. Maar hoe doen ons dit? Dit is so moeilik. Ons is seer gemaak en is nie lekker wanneer hierdie goed gebeur nie. Soms wil ons nie vergewe nie, ons wil hê hulle moet jammer sê. Ons wil hê hulle moet berou wys. Ons wil hê hulle moet betaal vir dit wat hulle gedoen het. Maar ek dink die enigste manier hoe ons kan aanleer om hierdie geskenk net weg te gee,
is wanneer ons besef dat ons sondaars is, dat ons vergifnis nodig het, dat ons baie keer goed doen wat ook ander mense seer maak, dat ons goed doen wat ons ander mense se vergifnis en se grace nodig het. En dan ook soms om jouself af te vra, is ek nie dalk besig nou om oorsensitief te wees nie, of om dalk te oorreageer nie. En ook om self te let, hoe gaan ek met ander mense om? Wat doen ek? En wanneer ons besef dat ons vergifnis nodig het, dat ons ook nie altyd reg is nie, dat God vir ons hierdie geskenk van vergifnis gegee het, sonder dat ons dit verdien, dan kan ons hierdie geskenk vir ander mense gee, sonder dat hulle jammer sê, sonder dat hulle berou hoef te wys. Ons sien in Matteus 10, dan stuur Jesus sy disippels uit en hy sê vir hulle, gaan verkondig die evangelie, maak die siekes gesond en dryf die bose geeste uit. Dan sê hy vir hulle, julle het dit alles vrylik ontvang, so deel dit nou vrylik uit. Ons het dit ontvang, sonder dat ons dit verdien. So ons word uitgenooi, om dit vir ander te gaan gee, vrylik, sonder dat hulle jammer sê. So ek wil jou uitnooi vandag, of wanneer die geleentheid om self voordoen, om iemand te vergewe, sonder dat hulle jammer sê. Om iemand te vergewe, sonder dat hulle berou toon. Miskien het jy argument met jou kind, of jou huweliksmaat, of 'n kollega, en om uit jou hart uit net hierdie geskenk vir hulle te kan gee, te vergewe, sonder dat hulle jammer sê. Kom ons bid saam. Here, U het hierdie geskenk van vergifnis vir ons gegee, Here, sonder dat ons dit verdien. Dit is 'n geskenk uit U hand uit. Here, help ons ook om hierdie geskenk wat U vir ons vrylik gegee het, net so vir ander te gee, sonder 'n verwagting, Here, sonder om iets in ruil daarvoor te kry. Here, sodat ons kan vergewe, al sê die ander party nie, hulle is jammer nie. Help ons, Here, sodat ons hierdie ingesteldheid by onsself kan kweek. In Jesus se naam. Amen.